Vandag gaan ek in diepte delf oor wat verbloemer, bronzer, 'n los gesigpoeier en verligter is en hoe om dit op die vel te gebruik. So verbloemer word hoofsaaklik gebruik om enige pigmentasie, puisiemerke, donker kringe onder die oë of enige aknemerke te verbloem soos die woord dit self sê. Verbloemer word ook gebruik saam met bronzer om vorm en definisie aan die gesig te gee. Soos byvoorbeeld 'n mens sal baie keer verbloemer onder die oë sit om die donker kringe toe te maak en om 'n bietjie meer van 'n wakker voorkoms vir jou te gee, en dit is een van my gunsteling produkte as dit kom by gemering. So verbloemer moet so 1 tot 2 skakerings ligter wees as jou onderlaag, omrede dit daai vorm en definisie in die vel wil inbring. Indien jy 'n bietjie ligter gaan, gaan dit nie so mooi lyk nie, want 'n mens gaan verkeerde gedeeltes op die gesig begin verlig. So bly by die reël wat sê 1 tot 2 skakerings ligter as jou onderlaag. Verbloemer het 'n baie dikker tekstuur as 'n onderlaag omrede hy moet verbloem. So baie keer sal ek vir soos 'n elke dag se gemering look, sal ek net verbloemer gebruik om al my puisiemerke en bietjie te verlig en so aan. Maar as jy dit saam met onderlaag gebruik, gee dit daai full glam look vir jou wat perfek is vir enige geleenthede. Vir bronzer word hoofsaaklik gebruik om warmte terug in die vel te sit en dit gee daai sun-kissed effek vir jou wat ons almal baie van hou. So dit sit warmte terug en dit mimiek ook 'n natuurlike tan en ons almal weet hoe lekker dit is as jy rondstap met 'n bruin velletjie. Vir bronzer beklemtoon die natuurlike vorm van jou gesig en dit moet altyd 'n hele paar skakerings donkerder wees as jou onderlaag. Jy gaan regtig kyk na 'n donker bruin om daai warmte terug in die vel te sit. Ek gaan nou net so 'n bietjie blosser vir ons model opsit, maar ons gaan 'n hele aparte episode doen waar ek vir julle baie mooi gaan wys hoe om blosser op te sit, vir wat 'n mens als blosser kan gebruik. So bly ingeskakel. Losgesigpoeier en ek loop so. Julle, dit is een van my gunsteling grimeerprodukte. So daar's twee redes waarvoor 'n mens losgesigpoeier gebruik. Die eerste rede is om jou grimering in plek te laak sodat hy die heel dag lank aanbly en dis wat vir jou daai baie mooi mattified effek gaan gee. En die tweede rede is om enige olie of vloeistowwe of enige waterigheid op die vel te absorbeer wat ook vir jou daai mattified effek gaan gee. So basies gebruik jy losgesigpoeier om 'n mat grimeervoorkoms te hê, wat een van my gunsteling is. So verligter reflekteer lig op die vel en jy gaan dit basies sit waar die lig eers op die vel sal val. En julle, hierdie was 'n groot tendens in 2016, maar dit is besig om terug te kom in 2025 en ek is so opgewonde daaroor. Ek dink dit is een van die mooiste goed as dit kom by grimering. Meeste van ons hou baie van 'n glowy look en verligter is die produk wat presies dit vir jou gaan gee. So as ek jy was, hardloop ek winkels toe en gaan koop vir my sommer 3 produkte.